Ag, wel prys God. Hallo, dit is Dr. Brian Adams. En soos altyd, is dit lekker om met jou hier in ons ateljee Greater Work Studio te gesels. Program Geloof is nou. Is jou geloof nou geaktiveer? Is jy genut? Wel, ek glo nadat jy klaar geluister het na hierdie reeks waaroor ons hier praat vanuit die leerstellings van Christus, glo ek dit gaan jou help om te verstaan hoe die koninkryk opgestel is en hoe dinge werk. Hierdie een spesifiek, ons is op die plek, ek gaan vir jou lees uit Hebreërs hoofstuk 6, verse 1 tot 3, maar ons gaan praat oor die opstanding uit die dood. Kom ons gaan sommer dadelik na die woord toe. Slyp aan my aan as jy wil. Hebreërs hoofstuk 6, verse 1 tot 3. Daarom laat ons die beginsels van die leer van Christus los en voortgaan na volmaaktheid sonder om weer die fundament te lê. Die fundament van bekering uit dooie werke en van geloof teenoor God, van leerstellings van doop, van handoplegging en van opstanding uit die dood, die een waaroor ons vandag praat, en van ewige oordeel. En dit sal ons doen as God dit toelaat. Opstanding uit die dood. Nee, Jesus is binne 3 dae na sy dood op Golgotha uit die dood opgewek. Ek weet dis 'n boodskap en 'n storie, die passies van Christus. Jy het waarskynlik elke Paasfees priesters gehoor en miskien baie keer tussenin. Maar Jesus is binne 3 dae die dood opgewek. Hy het dit geprofeteer. Hy het gesê dat hierdie tempel afgebreek en binne 3 dae weer opgerig sal word. Hulle het gedink hy bedoel die fisiese tempel, wat ek dink omtrent 46 jaar geneem het om te bou. Hulle was geestelik, maar tog blind om nie geestelike dinge te verstaan nie. As daar geen opstanding was nie, dan het ons geen geloof, geen godsdiens nie. Opstanding, 'n Griekse woord, anastasis, 'n staan of weer opstaan, 'n opwekking uit die dood, 'n opstanding. En dit is presies wat Christus gebid het. Hy het gesê, ek is die mag gegee om hierdie liggaam, my lewe, neer te lê. Hy het ook die krag van die Vader ontvang om uit die dood op te wek. Johannes hoofstuk 11 vers 25 tot 26. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Hy wat in my glo, sal lewe, al is hy ook dood. En elkeen wat leef en in my glo, sal nooit sterwe nie. Dit is jou ewige gees waarvan hy praat. Glo jy dit? Hy het gesê, want onthou, toe ek jou die definisie van opstaan en 'n stasis, 'n staan of weer opstaan, gegee het hy gesê, ek is 'n opstaankrag. Dis is kragpag. Man, ek hou daarvan. Ek is 'n opstaankrag. As jy platgeslaan is, sal ek jou weer op jou voete sit. Man, ons kan sommer nou begin juig en die Heilige Gees dinge doen. Hy's 'n opstaande God, opstaan krag, dat as jy platgeslaan is en jy glo in sy naam en die geloof in sy naam, jy kan weer opstaan. Ek hou daarvan. Hy sal jou weer op jou voete sit. In die natuurlike sal hy jou weer laat opstaan. In die geestelike, na die dood, wanneer hy terugkom, sal ek en jy weer opstaan. Daar's geen krag soos die Heilige Gees se krag nie. Hy is gesag en krag gegee om sy lewe neer te lê om te sterf. En onthou die skrifgedeelte wat sê, daar is geen groter ding wat 'n mens kan doen as om sy lewe vir sy vriend neer te lê nie. Hy noem jou sy vriend en hy het sy lewe vir jou en my afgelê. Terwyl ons nog sondaars was, het Christus gesterf. Kom ons gaan na 1 Korintiërs hoofstuk 15, 19 tot 20. As ons net in hierdie lewe ons hoop op Christus het, is ons van alle mense die ellendigste. Want nou het Christus opgestaan uit die dood en die eersteling geword van die wat ontslaap het. Paulus sê, aangesien Christus uit die dood opgewek is, waarborg dit vir ons dat almal wat in geloof gesterf het, ook eendag weer sal opstaan. Jy moet in geloof sterf. Jy moet weergebore word. Jy moet die werke aanvaar van hom wat die Vader gestuur het. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy seun gestuur het. Hy het gesê toe hy daar gestaan het om Lazarus uit die dood op te wek, sy gaan. Ek weet in die einddae dat hy in die opstanding sal opstaan. Hy het gesê nee, ons praat nie van 'n gebeurtenis nie. Die opstanding, het hy gekyk en gesê, ek is die opstanding. Al dis is mal.
Ek bedoel, om daardie gesag te hê, om daardie mag te hê, wat die God wat die hemel en die wêreld geskep het, gesê het, man, ek is die gesag gegee om my lewe neer te lê, on die mag om dit weer op te neem. Soos hy gesterf het, het hy in geloof gesterf en verkondig dat hy weer sou opstaan en hy het dit gedoen. Ek was al 9 keer in Israel en elke keer as ek gaan, elke keer as ek by die graf kom, is ek bly as ek sien. Ek weet dit is leef. Ek was al so baie keer daar. Ek hou nie daarvan om te gaan. Ek sluip amper daarheen en loer so 'n bietjie in. Dit gee my net soveel vreugde dat van al die godsdienste in die wêreld, al die een wat profete het, hulle almal het gesterf. Maar ons in die Christendom is die enigstes wat kan sê ons profeet is nie meer dood nie. Na 3 dae het hy weer opgestaan. Hy is weer lewendig. In die Ou Testament het hulle 3 mense opgeteken wat uit die dood opgewek is. En Jesus se bediening is 3 uit die dood opgewek. Dit was amper asof dit 'n spieël van die Ou Testament na die Nuwe Testament was. Christus is uit die dood opgewek, het die dood vir alle mense geproe en die sleutels van die hel en die graf gevange geneem en hy sal nooit weer sterf nie. Hy het nie net geestelik opgestaan nie. Daar's sommige gelowe wat sê hy het net geestelik opgestaan, nie fisies nie. En dis hoekom hy op die pad na Emmaus in 'n ander vorm verskyn het. Nie in sy bonatuurlike, verheerlikte natuurlike liggaam wat hy nou het, wat uit die dood opgewek is. Hy het die mag om dit te doen. Hy het agter mure en deurgeslote deure verskyn. Hy kan bonatuurlik, jy weet, ek dink wanneer jy opgewek word en jy die Here is, maak materie nie saak nie. Hy kan regsdeur dit gaan. Amen. In 1 Korintiërs 15 vers 3 en 4, want ek het in die eerste plek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sonders gesterf het volgens die skrif. Dis wat die skrif sê en dis wat Christus gedoen het. En hy wat begrawe is en dat hy op die 3de dag opgestaan het volgens die skrifte. Dit is werklik die hoeksteen van ons geloof. Geen opstanding nie, my vriend, geen geloof nie. Niks vir ons om oor te jubel nie, niks vir ons om oor te roem nie, niks vir ons om hoop te hê nie. Dat as hy die eerste vrugte opgewek het, ons addisionele vrugte gaan wees wat ook daaruit gaan opkom. Geen opstanding, geen geloof nie. Na sy opstanding is dit deur baie getuies bevestig. Dis in die skrif opgeteken. Dit is deur baie getuies bevestig. Dit is in die skrif opgeteken. 10 verskillende kere het hy aan verskillende groepe mense verskyn. Hy het aan Maria Magdalena verskyn. Sy het na die tuin gegaan. Hy het aan haar verskyn. Hy het aan ander vroue verskyn. Hy het aan Petrus verskyn. Hy het aan die 2 mans op pad na Emmaus verskyn. Toe aan 10 disippels almal gelyktydig. En die rede hoekom hulle 10 was, onthou, Thomas was nie daar nie en Judas het al klaar selfmoord gepleeg. So die oorblywende 10 sou 11 gewees het as Thomas daar was, maar hy het aan daai 10 verskyn. En toe, 8 dae later, het hy weer aan die 11 disippels verskyn, wat nou Thomas ingesluit het. En tussenin, toe hy aan die 10 en die 11 verskyn het, toe Thomas terugkom, het hulle vir hom gesê, hy het gesê, ek sal die spykerafdrukke in sy voete en hande moet sien. Ek sal die wond in sy sy moet aanraak. En Jesus, toe hy aan die 11 verskyn het, nou, dit is mal. Hy het geweet wat Thomas gesê het. Hy weet wat jy dink. Hy weet wat, hy kan jou hoor. Jy weet, daar's 'n ou liedjie. Niemand weet wat agter geslote deure aangaan nie. Man, jy kan dit nie van Jesus Christus sê nie, want hy weet alles. Dis reg. Ek het gesê, God weet alles. So het hy verskyn en na Thomas gekyk en gesê, hier, kyk na die naalafdrukke hier. Het die wond aan my sy aangehaak? Man, dit moes 'n mal gevoel gewees het. Die ander ouens staan op graniek. Ons het hom reeds gesien. Ons weet dit reeds. Dit is so snaaks dat dit is wat gebeur het. Maar ons kyk hier. Toe het hy aan 7 disippels by die see van Tiberias verskyn. Hy het aan soveel as 500 mense op dieselfde tyd verskyn. Daar's soveel opgetekende gedeeltes oor die opstanding en die bewys daarvan. Hy het verskyn aan, ek is seker dit was aangewys, dit was nie net vir sommer enige iemand van die Here nie, dit was mense wat hy moes hê, wat betroubaar kon wees, wat mans en vroue van aansien was. Hy het aan soveel as 500 mense op dieselfde tyd verskyn. Hy het aan Jakobus sy broer verskyn. So, onthou jy, die skrif het gesê sy broer het nie in hom geglo nie. Nou sê ek soos, okay, so jy het nie gelieg nie, Jesus het nie gespot nie.
Jy is die Christus, die Messias. Hy het aan die 11 verskyn tydens sy hemelvaart. Toe hy hulle seun met hulle oor die koninkryk praat, het hy net opgestag en in 'n wolk opgevaar. En terwyl hy gekyk en hom aanbid het, het dit gesê daar was 2 engele, 2 manne in wit klere. Aan die kant het hulle gesê, dieselfde Jesus. Wat julle sien opvaar, sal op dieselfde wyse terugkeer. Op dieselfde wyse. Lukas skryf in sy boek Handelinge dat Jesus homself lewend toon. Dis kragtig. Handelinge hoofstuk 1 verse 3 tot 5. Luister hierna. Dis baie kragtig. Aan wie hy ook na sy lyding lewend getoon het deur baie onfeilbare kentekens nadat hy 40 dae lank aan hulle verskyn het. En oor die dinge wat die koninkryk van God betref, man, ek wens hulle kon dit opgeteken het. Ek is seker baie daarvan is in die geskrewe woord van God wat ons nou het, maar ek glo daar is dinge wat hy gesê en reggestel het. En hy het met sy disippels oor die koninkryk van God gepraat. En toe hy saam met hulle vergader was, het hy hulle beveel om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, maar te wag op die belofte van die Vader, wat, sê hy, julle van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, verskoon my, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank van nou af nie. Nou, hulle moes wag en dit het toe 50 dae geword. Maar nou dat die Heilige Gees gestuur is, hoef ons nie meer te wag of te vertoef nie. Ons moet eenvoudig weergebore word en ons kan vra dat sy Gees in ons kom woon. Ons word die tempel van die Heilige Gees. Jesus het gesê, my Vader en ek sal binne in julle woon. Niet onlangs was ek in Noord-Carolina en ek het 'n geneesingsskool gedoen. Groot werkeskool vir genesing. En ek het rondgekyk in die kamer en ek het nie gelei gevoel om hierdie vraag te vra. Ek het gesê, hoeveel van julle is nie in die Heilige Gees gedoop nie en wil graag gedoop word? Met die ontvangs van bewyse van spreek in tale, maar ook dat jy die krag sal ontvang om 'n getuie te word? En omtrent 11 van hulle het al hande opgesteek. Ek was gesplok. Ag man. Jy wil vir die siekes bid. Jy het nie eers die bemagtigende salwing op jou wat jou die krag kan gee om dit te doen nie. So het 11 van hulle al geboel. Ons het dadelik vir hulle gebid. Hulle het almal geword, die atmosfeer het heeltemal in die kamer verander. Die mense was vervul met die Heilige Gees. Een man het na my toe gekom, hy en sy vrou. Hy sê toe, ek probeer al vir 50 jaar om die Heilige Gees te ontvang. Nou godsdienst het in sy pad gestaan. Sy natuurlike verstand kon nie die dinge van God verstaan nie. Daardie aand het hy huis toe gegaan en hy en sy vrou het in ooreenstemmende russtoele gesit wat langs mekaar staan terwyl hulle TV kyk. En sy het die afstandbeheer geneem, die TV afgeskakel, na hom gekyk en gesê, wil jy saam met my vir die eerste keer in tale bid? Hy het geglimlag. Hulle het hande vasgehou. Hulle het in tale gebid totdat hulle aan die slaap geraak het. Dis so, dit herinner my aan die fliek The Notebook. Ek is soos, dis so sentimenteel, so wonderlik dat hulle saam in die heiligheid wou bid. Christus, opgewek uit die dood. En as hy gesê het, dit is voordelig dat ek na die Vader gaan, hy kon nie gegaan het as hy nie uit die dood opgestaan het nie. En toe hy uit die dood opgewek is, het hy gesê, die Vader sal die Gees stuur. Hy is die Here wat hy dit gestuur het. Jy hoef nie te wag nie, jy hoef nie te wag nie. In werklikheid, terwyl jy nou na hierdie program kyk, roep net die naam van Jesus aan. Sê, doop my met die Heilige Gees en vuur. En toe hulle weer by mekaar gekom het, het hy hulle bevel gegee dat hulle nie van Jerusalem moes weggaan nie, maar moes wag op die belofte van die Vader, wat hy gesê het, julle het van my gehoor. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Jesus het gesê daar sou 2 afsonderlike opstandings vir 2 verskillende dae wees, groepe. Johannes hoofstuk 5 vers 28 en die wat goed gedoen het, sal uitgaan in die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het, in die opstanding van die verdoemenis. Laat ek dit weer lees. En hulle wat goed gedoen het, sal uitgaan in die opstanding van die lewe, dit gaan jy en ek wees, en hulle wat kwaad gedoen het, in die opstanding van die verdoemenis. Een opstanding vir die gereddes, een opstanding vir die ongereddes. Wanneer gaan hierdie opstandings plaasvind? Wanneer gaan, ek vra jou weer, wanneer gaan hierdie opstandings plaasvind? Opstanding vir die geleerdes. Dit sal gelyktydig met die wegraping plaasvind.
Wanneer die wegroping kom, wanneer die oostelike hemel oopbreek, wanneer hy kom met 10.000e van sy engele, en die bassein klink en die stem van 'n aartsengel wat verkondig, en soos ons wat in die lewe is, saam met die Here weggevoer sal word, sal die dooies opgewek word. So daar sal 'n opstanding wees vir diegene wat tydens die verdrukking as martelare sterf. Finale opstanding vir die ongereddes aan die einde van die 1000-jarige heerskappy van Christus. Op die manier sien jy gaan al altesaam 3 opstandings wees. Laat ek dit weer doen. Daar sal 'n opstanding wees vir die gereddes. Dit sal gelyktydig met die wegraping plaasvind. En daar sal 'n opstanding wees vir diegene wat as martelare sterf tydens die verdrukking. Dis 'n splee. Dan is daar 'n finale opstanding. Vir die ongereddes, na die einde van die 1000-jarige heerskappy van Christus, gee dit jou 3 opstandings. 2 vir die gereddes, dooies en lewendes. Martelare aan die einde van die verdrukking en 1 vir die ongereddes aan die einde van Christus se 1000-jarige heerskappy. In Tessalonisense, hoofstuk 4, vers 15 tot 18. Want dit sê ons vir julle, deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die koms van die Here, die wat ontslaap het, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal opstaan. Eerste, dan sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug, en so sal ons altyd by die Here wees. Gaan dit merkwaardig wees? Waar moet hou? Dit gaan nie meer 'n ding van geloof wees nie, blinde geloof, nie deur sig nie, maar deur geloof. Ons sal hom kan sien. Ons sal in staat wees om deel te neem, gemeenskap met hom te hê. Man, ek sê vir jou, God is goed. Ons is lief vir hom. Hy het ons lief. En om gemeenskap in sy teenwoordigheid te kan hê, sal sy heerlikheid die enigste lig wees. Daar sal geen son wees nie. Daar sal geen maan wees in daardie tyd nie. Ons gaan in die hemel wees, en hy, die Vader en die Seun, hulle gaan die lig wees wat skyn. 1 Korintiërs, hoofstuk 15, vers 51 tot 54. Kyk, ek wys jou 'n misdaad. Ons sal nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in die oogwink, by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink, en die dooie sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. O, heerlikheid, ons gaan verander word. Want hierdie verganklike, hierdie aardse liggaam, moet onverganklikheid aantrek. En hierdie sterflike moet onsterflikheid aantrek. Wanneer hierdie verganklike dan met onverganklikheid bekleed sal word, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed sal word, dan sal dit geskied. Die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Dis reg, wanneer ons daardie onsterflike liggaam kry, en die mens sal nooit weer sterf nie, die trane wat dan gehuil sal word, sal slegs trane van vreugde en aanbidding en lofprysing wees. Prys God. Ek is opgewonde daarby. Man, ek sê vir jou, ons leef in hierdie wêreld. Daar's oorlogvoering in hierdie wêreld. Maar laat die vrede van die Here Jesus Christus in jou opstaan. God het ons so lief, hy het sy seun gestuur. Hy kom weer terug. Jy geweet, jy moet weergebore word. Filippense hoofstuk 3, vers 20 tot 21. Want ons burgerskap is in die hemel, vanwaar ons ook die verlosser verwag, die Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam sal verander, sodat dit gelykvormig kan wees aan sy verheerlikte liggaam. Ons gaan hierdie ding vat en 'n nuwe ding aantrek. Kom nou, iemand. Ek hou daarvan. Ek glo. Man, ek het my geloof opgebou dat, man, ek gaan geruk word wanneer ek my nuwe verheerlikte liggaam kry. Dan gaan 'n paar spiere wees. Ek gaan 'n six-pack hê en in die groot ou koekie hande. Ek glo in God om geseën te wees en om vir ewig genees te wees en om vir ewig heilig te wees. Dit gaan so 'n wonderlike tyd wees. Want ons lewenswandel is in die hemele, vanwaar ons ook die verlosser verwag, die Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam sal verander, sodat dit gelykvormig kan word aan sy verheerlikte liggaam, volgens die werking waardeur hy ook alle dinge aan homself kan onderwerp. Tweedens, die opstanding na die verdrukking. Openbaring, hoofstuk 20, verse 4 tot 6. En ek het trone gesien, en hulle daarop gaan sit, en die oordeel is aan hulle gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God,
en wat die dier nie aanbid het nie, ook nie sy beeld nie, en wat nie sy merk op hulle voorkoppe of op hulle hande ontvang het nie. En hulle het gelewe en saam met Christus geregeer vir 1000 jaar. Maar die res van die dooies het nie weer gelewe totdat die 1000 jaar voleindig was nie. Dit was die eerste opstanding. Geseënd en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor sulkes het die tweede dood geen mag nie. Die tweede dood is om vir ewig van God, die Vader, geskei te wees en in daardie ewige gevangenis te gaan, wat die hel genoem word, daardie poel van vuur. Geseënd en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor sulkes het die tweede dood geen mag nie. Maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. Openbaring 20 vers 12 tot 15. En ek het die dooies, klein en groot, voor God sien staan. En die boeke is geopen en 'n ander boek is geopen, naamlik die boek van die lewe. En die dooies is geoordeel uit hierdie dinge wat in die boeke geskryf is, luister nou hierna, volgens hulle werke. En jy sien die dooies gegee wat daarin is. En die dood en die doderyk het die dooies gegee wat daarin was. En hulle is geoordeel, elkeen volgens sy werke. En die dood en die doderyk is in die poel van vuur gegooi. Dit is die tweede dood. En elkeen wat nie in die boek van die lewe geskryf was nie, is ook in die poel van vuur gewerp. Sjoe. Wil nie daarin gaan nie. Wil dit glad nie ervaar nie. Daar sal 3 opstandings wees. Die eerste opstanding sal in die wegraping plaasvind. Die dooies sal eerste opstaan en die lewendes sal in die lig opgeraap word. Dit word gevind, ons het dit al reeds gelees, maar ek kan vir jou weer die verwysing gee, reg? Dit staan in 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 18. Dis die eerste opstanding. Die tweede opstanding vir die gereddes gebeur na die verdrukking. Dit is 'n martelaarsopstanding. Almal wat onthoof en doodgemaak is omdat hulle geweier het om die merk op hulle hand of voorkop te neem. Hulle het die woorde van die dier geweier en hulle is doodgemaak. So vind daardie tweede opstanding vir die gereddes na die verdrukking plaas. Dit is die martelaarse opstanding. Diegene wat nie die merk aanvaar of die dier aanbid nie, word onthoof. En dit is gevind, het jy 'n notas geree? Het jy daai 10? Dit word gevind in Openbaring 2 vers 12 tot 15. Nou, die derde opstanding is vir die ongereddes. Na die 1000-jarige vrederyk, na die wegraping, na die opgeneem word in die lig met die eerste wegraping, na die tweede wegraping, na die 1000-jarige vrederyk, sal die martelaars kom. Dis die derde opstanding. En dit is nadat alles afgehandel is, almal wat gesterf het, sonder om gered te wees, nie weergebore nie. Hierdie opstanding is vir die ongereddes. Na die 1000-jarige vrederyk van Christus is wanneer hierdie opstanding sal plaasvind. Dit, my vriend, kan gevind word in Openbaring hoofstuk 20 vers 12. Laat ek dit weer oorgaan, want ek wil hê jy moet dit verstaan. Dis die leerstellings van Christus. Ons moet dit hê. Laat ek weer hierin gaan. 1 Korintiërs hoofstuk 15 vers 51 tot 54. Kyk, ek wys jou 'n misterie. Ons sal nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink en die dooies sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. En hierdie verganklike moet onverganklikheid aantrek en hierdie sterflike moet onsterflikheid aantrek. Wanneer die verganklike dan onverganklikheid aangetrek het en hierdie sterflike onsterflikheid aangetrek het, dan sal dit tot vervulling kom. Die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Filippense, ek lees hierdie skrifte weer. Filippense 3 vers 20 tot 21. Want ons gemoed is in die hemele, vanwaar ons ook die verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Ons sal ons vernederde liggaam verander, sodat dit gelykvormig kan word aan sy verheerlikte liggaam, volgens die werking waardeur hy alles aan homself kan onderwerp. Ons het die eerste opstanding, my vriende, en hierdie eerste opstanding is wanneer die wegraping plaasvind, wanneer die wat in Christus gesterf het, eerste sal opstaan, en dan sal die wat nog lewe, saam met hulle in die lig opgeneem word. Die tweede wegraping, dit gaan gebeur na die 1000-jarige vrederyk, nadat Christus gekom het, sy troon gevestig het en vir 1000 jaar regeer het.
En wat regtig wild is dat na daardie 1000 jaar word Lucifer weer losgelaat. Want al hierdie mense wat getroud is en gebore is en kinders gehad het, hierdie mense moet in staat wees om versoek te word. Hulle moet kan kies tussen kwaad en tussen goed wat daar gebeur. Maar so kry ons die eerste opstanding, die wegraping, en die dooies in Christus sal eers kom en dan diegene wat in die wegraping weggevoer word. Dan het ons die tweede opstanding. Daardie opstanding is na die 1000-jarige heerskappy, daardie 1000 jaar, dat diegene wat gesterf het, dit word soos 'n martelaarsopstanding genoem. Diegene wat gesterf het, hulle is onthoof, hulle is doodgemaak omdat hulle die gier nie aanbid het nie, en dit is wat gebeur het. Hulle is grootgemaak. Die heel laaste, derde een, so daardie eerste twee is vir gelowiges. Die heel laaste een is vir die ongereddes. Na die 1000-jarige heerskappy verby is, sal die dooies opgegee word, die see sal hulle opgee, die graf sal hulle opgee, al die dooies, almal wat nie gelowiges is nie, en hulle sal geoordeel word, en die tweede dood sal oor hulle kom. Mens, ek sou nie in hulle skoene wou wees nie, regtig, ek sê vir jou, ek sou nie in hulle plek wou wees nie. So die eerste een word gevind in 1 Tessaloniense 4 vers 15 tot 18, die eerste opstanding. Die tweede opstanding word in Openbaring 2 vers 12 tot 15 gevind. En die derde opstanding word in Openbaring 20 vers 12 gevind. So twee van hulle is in Openbaring, een van hulle is in 1 Tessalonisense. Dit is deel van die leerstellings van Christens. Wat ek vir jou lees hoe dit gaan. Ons kom maar by die einde. Daarom, laat ons die beginsels van die leer van Christus los en voortgaan tot volmaaktheid, sonder om weer die fondament te lê van bekering van dooie werke en geloof in God, van die leer oor doop, die oplegging van hande, die opstanding van die dooies en die ewige oordeel. Dit sal ons doen as God dit toelaat. So, jy sien, elkeen van die waaroor ons voortgegaan en geleer het, nou hierdie een was die opstanding uit die dood, en jy weet dat, al is jy gered, daar 'n oordeel vir gelowiges sal wees. Jy sal geoordeel word vir elke iedere woord. Jy sal geoordeel word vir die werke wat jy in hierdie liggaam gedoen het. Wat sal diegene wat Christus nie aangeneem het nie, hulle sal ook geoordeel word. So moenie nie dink, wel, ek is gered nie. Alles gaan, ek kan enigiets doen. Ja. Jy gaan aanspreeklik gehou word vir wat jy doen. Na die vrye gawe, geen werke nie, jy is gered. Niemand kan spog nie. Dit was 'n geskenk. Paulus skryf egter dat julle as gereddes hierdie verlossing moet uitleef. Wees 'n rentmeester daarvan. Wandel heilig, wandel regverdig. Wees 'n ware verteenwoordiger van die Here Jesus Christus. Weet jy wat? Miskien om een of ander rede. Jy kyk na hierdie video en jy is nie wedergebore nie. Kom ons gaan voort en bid. Jy moet weer gebore word. Ek wil hierdie geleentheid gee om Jesus as jou verlosser aan te neem en of om jou weer te verbind as jy reeds gered is. En miskien is jy teruggeval. Bid hierdie gebed. Sê, ek vergewe elke persoon wat my ooit seer gemaak het. Ek vergeef selfs myself. Ek het al die verlede laat gaan. Ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is. Ek glo dat hy vir my sondes gesterf het. En toe glo ek dat hy uit die dood opgestaan het, net soos hierdie lering oor opstanding gegaan het. Christus het na 3 dae uit die dood opgestaan. Wees my Here en Verlosser en vergeef my al my sondes. Ek wil weergebore word. Wees my Heer. Hy het nie net vir ons sondes gesterf nie, maar hy is geslaan vir ons genesing, vir siektes. As jy 'n probleem het, sit jou hand elders. Die pyn, die gewas, die dowe oor, die swak oog, waar jy ook al pyn, siekte of kwaal het, sit jou hand daar. Jy gaan vandag die hande wees wat genesing bring. Ek gaan die stem wees. Ek breek die mag van elke vloek, toorkuns, beswering van heksery. Ek breek dit nou in die naam van Jesus. Ek vergewe julle van elke ongeregtigheid, die straf wat oor die sondes van julle voorvaders gekom het, moederlik en vaderlik. Ek verbreek die krag daarvan nou, in Jesus se naam. Blindheid, doofheid gaan. Stomme geeste vertrek. Maak ek tomme los in die naam van Jesus. Artritis, prostatitis, fibromyalgie, elke pyn vertrek. Kanker, siekte, verlaat hierdie liggaam. Ek verbied julle geeste om terug te keer in die naam van Jesus. Gewasse los op, gruisels verdwyn, val van hulle liggame af. Nou op die oomblik in die naam van Jesus. Satan, jy is verslaan deur die bloed van Jesus Christus. Ons kom teen julle en sê vir julle, maak God se volk los. Geestelike onstabiliteit te gaan weg. Jy weet,
As jy so pas jou hart vir die Here gegee het, of as jy genesing ontvang het, begin iets doen wat jy voorheen nie kon doen nie. Jy sien die gewasse weg, jy sien beter, hoor beter, daar is 'n e-posadres en 'n WhatsApp-nommer. Ek kan vir ons 'n SMS stuur. Jy kan vir ons 'n e-pos stuur. Laat weet ons wat God so pas vir jou gedoen het. Ons wil saam met jou bly wees. En dankie dat jy ingeskakel het by Faith is Now. Dit is Dr. Bryan Adams. Ek verwag elke dag wonderwerke vir jou. God seën jou. Tot volgende keer.